Daar's 'n goeie dag en welkom hier by Hulle op Weskus. Ons is hier so by Hyundai Vredenburg en ons gesels vandag met Nathan. Nathan, baie welkom. Baie dankie. Daar sê Nathan, so as ek reg gehoor het, ek het die voeltjie oorfluit, dit is jou 1 jaar hierso by Hyundai Vredenburg. Ja, dis nou my 1 jaar hierso. Ons het so laas jaar die tyd klaar gemaak, was nou maar by Weskus Sport. So ek is nou amptelik 1 jaar hierso by Hyundai Vredenburg. Dis korrek. Baie geluk eerstens. Baie dankie. En tweedens, Nathan, vertel ons, hoe was jou ondervinding in hierdie laaste jaar? Watse nuwe kennis het jy opgedoen hierso by Hyundai Vredenburg? Nuwe skills het jy ontwikkel het? Asook, hoe was jou ervaring hierso vir hierdie jaar by Vredenburg Hyundai? Ek sal vir u sê wat vir my opgewonde was vir my eerste jaarie, wat die aanpassing was vir my. Ek was seker so 11 jaar terug, toe ek 'n drywer hierso by Hyundai Vredenburg. Toe wou hulle my al 'n salespersoon gemaak het hierso. Ek gaan nou daai vraag vir u antwoord. Toe gaan ek mos nou Ford toe. So ek daar vir 10 jaar in sales. Toe kom ek terug aan die Vredenburg toe. So vir my was dit nie eintlik 'n groot challenge nie, omdat ek ken mos nou al die verkope Ken die drill. en ek weet presies hoe om my kliënte te hanteer. So tot ek maar net dit wat ek geleer het weer by Weskus Sport, hy 10 jaar het ek maar net weer kom toepas hierso. Oh wow. En ek moet sê ek het gesien ek het 'n groot, finansiëel is ek baie beter af, wat ek sal sê vir die jaar wat ek by Hyundai Vredenburg is. Die kwaliteit voertuie is fantasties en so ja, ek is baie gelukkig hierso. Tevrede. Baie tevrede en ek dink hier sal ek bly, ja. Daar sê. Nou Nathan, wat kan die mense verwag in die pipeline vir jou in die toekoms? Ek het my altyd gesê, as by elke dealership het ek altyd sê ek vir my, soos by Ford het ek gesê hier spesifiek by Hyundai Vredenburg ook, my doelwit, as ek nou praat oor langtermyn doelwit wat mense kan verwag, sien ek my ook as 'n CEO. Ek sien my nie net as 'n gewone salespersoon nie. Ek sien my as 'n CEO. En dit is jou dryfkrag. Dis my dryfkrag. Elke oggend wakker te word, jy is om jouself om vir mense die motivering te gee om daai dag te divide and conquer. Net so, ja, dis korrek. Van wat vir my belangrik is, dis hoekom ek sê ook wat belangrik is in die lewe is, daar's net een persoon wat altyd in die pad kan staan van jou geluk en jou deurbraak by jou werke ook. Dis nie jou kollegas nie, dis nie jou DP nie, dis nie jou manager nie. Dis jouself, want jy kan kies hoe jy met hierdie dag, hoe gaan jy die dag aanpak, of jy kan dan kies, gaan jy toelaat dat negativiteit jou oorvat. En wat vir my uitstaan is, ek probeer maar meer positief is by ons dealership. En omdat ek positief is, maak ons ons kollegas ook positief. So die is vir my soos my eie familie ook. So jy wil mos nou nie hê jou familie moet 'n tekortkoming het nie of jou familie moet nie lekker voel nie. So die is vir my soos 'n familie. So ek sal alles in my vermoë doen om my kant te bring en ek kan sê vir die laaste jaar het ek my kant gebring. My gesegde was altyd ook, en ek gaan dit nou weer vandag sê. Ek het altyd gesê die persoon wat vir my nog moet wen karre verkoop moet nog gebore word. So ek glo in kompetisie en is lekker vir kompetisie, maar ek glo nie in tweede plek nie. Ek hou van eerste plek en dis wat my dryf. Daar sê. So ek hou van eerste plek. Well done. Daar is 'n paar wyse woorde van jou kant af. Nathan, hoe kan die mense in kontak kom met jou, as ook as hulle 'n voertuig wil koop of toets bestuur, hoe kan hulle jou in die hande kry? Ja, my kontaknommer is pas nou 072 354 0640. Ook onder my e-mailadres is nathanbezuidenhout507@gmail.com. Dis my persoonlike e-mail en dan my Hyundai Vredenburg e-mailadres is nathan@hyundaivredenburg.co.za. Maar jy kan my WhatsApp op 072 354 0640. Ek is ook nie net 'n salespersoon nie. Ek is ook in die kerkbedryf betrokke en dis wat my ook motiveer om beter te doen, reeds omdat die woord sê, doen jou werk asof jy die Here dien. So julle kan my daar kry, julle kan my ook op YouTube vind. Vir die wat nou nie my nommer het nie, jy kan my kry onder Nathan Bezuidenhout ook daar, dan sal julle sien wat ek als doen. Maar op 0723540640, dis waar julle my kan kry. En indien u van iemand ook weet wat in die mark is vir 'n voertuig, kan u ook kontak maak met my. Ons betaal ook goeie spotters, referral fee gee ons ook vir kliënte wat mense verwys. Daar sê. Nathan, ek sê vir jou baie dankie dat ons vandag kon gesit en gesels het en 'n lieflike dag hê. Baie dankie. Daar sê julle. Cheers. Bye.